Dag het ek is ek hier so in die studios en ek het twee vriende hier so wat ek mee werk nou sien. Daai is Hannes Brummer. Hy was by my eerste komedietjie. Papa se eerste komedietjie. Onthou jy? Ja, by my eerste. Hoe kan ek vergeet? Carnival City so. Sien jy? Vriende my bro. En dan het ek natuurlik vir Toby Krone, maar ek wil eintlik vir Toby net een ding vra want ek het mos so groot geraak op Toby Krone goede. Sê net vir ons asseblief, net vir my mense. Hoe gaan dit met Trixie se spene? Asseblief. Nee, goed. Hoe gaan dit met jou nou? Zo kak.